Adam het haar Eva genoem. Dit beteken lewe. En dis eintlik die perfekte naam, want Eva sou uiteindelik die moeder van die hele mensdom word. Dit beteken dat elke liewe mens wat nog ooit bestaan het, familie van Adam en Eva is. Jy kan daaroor gaan lees in Handelinge 17 vers 26. Dit beteken verder dat elke mens op aarde eintlik familie van mekaar is. Het jy geweet dat jy deel is van so 'n groot familie? Nou jy is seker bietjie bekommerd oor arme Adam. Daar sit hy nou met een minder ribbebeen. Toe maar, jy hoef glad nie bekommerd te wees nie, want ons almagtige Skepper God weet altyd presies wat hy doen. Het jy geweet dat die ribbebeen die een been is wat weer kan groei as die omringende membraan, die periosteum, nie beskadig word nie? So Adam se ribbebeen het weer gegroei.